Goeiedag, ek is blij dat jy weer bij ons ingeskakel het. So iets uit die woord van die Here te hoor, wat jou net weer herinner aan wie Christus is en dat hy daar is vir jou. En ek lees graag uit die boodskapvertaling, Johannes 20, vanaf vers 14. Hy sê, met die kyk sy om, daar sien sy iemand staan, iemand met 'n hoofletter. Dit was Jesus, maar sy het hom glad nie herken nie. Jesus vra haar toe, waarom huil jy so? Vir wie soek jy? Maria het gedog, dis die man wat in die tuin werk. Asseblief, meneer, smeek Maria, as jy hom uit die graf gevat het, sê my toch waar sy lijk nou is. Ek sal het vat en verder daarna kyk. Dis 'n interessante ding, Jesus is klaar gekruisig en 3 dae later kom Maria hier by die grafarea aan en sy soek na Jesus. En hierdie verhaal wat hy afspeel, wat vir my so mooi is, is wat Christus vir haar vra, waarom huil jy? Wie soek jy? Weet jy wat kom doen Christus nog steeds vandag vir ons? Hy kom vra vir ons wat in ons lewe aangaan. Hy stel belang in ons diepste seer. Hy stel belang in ons grootste oorwinnings en alles wat in ons lewe gebeur. Die geheim is, kom ons antwoord daarop. Here, ek het hierdie vreugde, want die is so goed vir my gesin. Of Here, ek het hierdie hartseer en ek weet nie om daardeur te gaan nie. En Christus kom elke keer. Ons herken hom nie is altyd die wys. In ons situasie van wanhoop en van nood, is hy daar om ons te antwoord. Dis hy, dis ek, dis Christus. Mag jy hom net weer vandag raak sien, mag jy met hom praat en vertel wat in jou hart aangaan. En hy sal jou hoor en hy sal antwoord. Kom ons bid saam. Here, jy het beloof dat jy is naby die wat hartseer is. Here, en jy hoor ons gebede, jy sien ons trane, jy sien ons blydskap, jy deel alles met ons. Dankie dat die vandag steeds so groot werklikheid is en dat ons het kan vandag beleef en ervaar in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy saam met ons gekuier het. Mag jy net die teenwoordigheid en die omgee hart van Jesus ervaar. Tot ons mekaar weer sien. Mooi bly.